Groete almal. My naam is Anja en ek is hier van Elro. Vandag gaan ek praat oor kinders se selfbeeld. Daar's drie dinge. Die eerste ding is, wat is 'n selfbeeld? En wat is 'n gesonde selfbeeld in 'n kind? Tweede ding is, hoekom is dit belangrik dat 'n kind 'n goeie selfbeeld het? En die laaste ding is, hoe kan jy jou kind help om 'n gesonde selfbeeld te bou? Wat is 'n selfbeeld? 'n Selfbeeld is iets emosioneel. Dis ietsie binne in jou. Dit is hoe jy oor jouself voel. 'n Kind met 'n gesonde selfbeeld voel hy's uniek. Hy's liefdevol. Hy waardeer homself en hy het respek vir homself. Hoekom is dit belangrik dat 'n kind 'n goeie selfbeeld het? 'n Goeie selfbeeld gee vir die kind selfvertroue. As 'n kind selfvertroue het, dan kan hy nee sê. Hy kan nee sê vir onaanvaarbare gedrag, vir alkohol en dwelmsmiddel misbruik. 'n Kind met selfvertroue is 'n gelukkige kind. As 'n kind 'n goeie selfbeeld het, dan het hy selfrespek. Hy waardeer homself. As hy homself respek en waardeer, dit is die begin. Hy kan leer om ander mense te respek en waardeer. Nou die mees belangrike ding, hoe kan jy help om jou kind se goeie gesond te help bou? Eerste ding is, luister na jou kind. Waardeer sy menings en idees. Moedig hom aan. Wees nie kritiek nie. Kritiek maak 'n kind skaam voel. Gee vir hom klein takke en verantwoordelikheid. Stel duidelike grense en wees konsekwent. Aanmoedig jou kind aan. Wees nie kritiek nie, want kritiek kan 'n kind skaam laat voel. Gee jou kind klein takke en verantwoordelikheid. Aanvaar hom as 'n uniek en waardevolle mens. Laat hom sien dat jy dink hy is uniek en waardevol. En die mees belangrike ding, jy is jou kind se rolmodel. Wees bewus van jou eie selfvoorbeeld. 'n Kind leer die beste. Nie wat jy sê hy moet doen, maar wat hy sien jy doen. Vandag het ek met jou gedeel 'n paar idees hoe om jou kind 'n goeie, gesonde voorbeeld te bou. Ek hoop hulle help. Baie dankie.